Goeienaand vrienden en baie welkom vanavond hier bij ons laatste aand van Pinkster 2020. En baie dankie dat jy ingeskakel het by ons en aangesluit het by Hartenbos gemeentese familie. Ons is allemaal een in Christus, daar waar ons is in jou huis, waar jy ook al is in die wereld. Die Heere is daar by jou en ons word saamgebind door sy liefde aan mekaar. Dit is Pinkster. Ons denk aan wat die Heilige Geest in ons levens kom doen het en wat hy vir ons beteken vandag nog. En seker die belangrikste wat die Heilige Geest doen, is om Jesus vir ons te wys. Hy help ons om ons oë skerp te fokus op Jesus, om hom in die oog te hou, om hom in gedagte te hou, en om vir ons te leer hoe om hom te volg, hoe om in sy spore te loop. Nou natuurlijk doen die Heilige Geest dit op baie maniere en een van die belangrike maniere hoe hy dit doen is om vir ons te leer om te bid. Om ons te leer om te praat met die Jesus vir wie ons volg. As ons nou vir die Heilige Geest sou vra, hoe moet ons bid en wat moet ons bid? Dan sou hy vir ons net een ding gesê het, ons moet gaan kyk hoe Jesus sy disciples, sy volgelinge geleer het om te bid. En ons weet mos, dit is die Ons Vader gebed. En dit is waar ons Pinksterreeks hierdie jaar gaan oor die Ons Vader gebed en ons stap tree vir tree en gebed vir gebed saam deur die Onse Vader gebed. Voordat ons met die Onse Vader gebed begin, net so twee opmerkings weer, wat ek elke aand gesê het en wat ek vanavond weer net herhaal. Gebed is nie om te bedel nie. Gebed is nie om bakkant by God te staan en te vra gee wat ek nodig het. Gebed is eerder om vir die Here te vra om vir my te help sodat ek myself kan help. Dit waarvoor ek bid, dit moet ek ook bereid wees om self te doen. Ek moet deelneem. Ek moet met God saamwerk aan die verhoring van my gebede. Die tweede opmerking is, gebed is nie 'n toespraak waarmee ek enige iemand wil oortuig van enige iets. Het is nie 'n toespraak met hoë indrukwekkende woorde waarmee ek mense wil beïndruk nie. Het is ook nie 'n toespraak wat ek voor God lewer om hom te beïnvloed en om in 'n rigting te druk of sy arm te draai, sodat ek kan kry uit hom wat ek uit hom wil kry. Gebed is 'n eenvoudige, opregte gesprek tussen ouers en kinders. Ons gaan nou eers 'n bietjie saam sing. Ons bel jou baie welkom saam te sing. Die liedere sal op die skerm verskyn. Sing saam en daarna het ons weer ons kindermoment. Verrassinkie vir die kinders, so maak seker dat hulle ook daarby is. So kom ons sing lekker saam. Die wat wag op die redding van die Here, vind tot rus in die skadu van die Heilige God. Die Almagtige, ek sal sê, Here is my vesting. Ek sal sê, die Here is my toevlug en krag. My God, wie ek vertrou, is my God. Ek vertrou die grote naam, die wat glo, sal die nooit ooit beskaam. My God, in wie ek glo,
op U sal ek vertrou. Ja, ons het dan lekker saam gekuier hierdie week. Ek wens om ons kon aangegaan het. Vanaand sluit ons af met die Onse Vader gebed
as ons stil staan en saam dink oor deel van die gebed wat sê, verlos ons van die bose. Ja, die Here is die een wat ons verlos, wat ons help met ons probleme. Kom, ons gaan hier verder. Kom, ons gaan luister saam na oom Erich. Hallo maats, baie welkom by ons laaste episode van die Onse Vader. Ek hoop jy het al baie geleer tot dusver. Au, wag, ek het 'n bietjie pyn. Laat ek net kyk wat's nou fout. Au, oei, en oh, ek het so pyn in my voete gaan. Daar was 'n klippie in my skoen gewees. Het jylle al partykeer 'n klippie in jylle skoen gehad? Weet jylle wat dit veroorsaak soveel pyn en ongemak, ne? En net so, daai klippie boelie jou partykeer. En so wil die ou vyand die duivel jou baie keer kom boelie. Vandagse gedeelte gaan oor, Here, verlos ons asseblief van die bose. Soos wat jy hierdie klippie weggooi en sê, ha, dis verby. Niks gaan my nou meer seer maak as ek my skoene aantrek en ver wil stap nie. So, sê Jesus, hy kan afreken met die vyand. Die probleme kan klaar raak, een vir een, soos wat God ons kan help. En nog een manier om het te sê, het jylle al gesien, as jy een pilletjie oplos in water, kyk jy, so hier het ons een hoofpijnpilletjie, en ons gooi hom in die water, kyk mooi wat gebeur met hom, nee. Kan jy sien, hy is besig om op te los daarso. En net so, bid ons Here, sal jy asseblief vandag ons probleme oplos, en dit wat ons so pla, wegvat en beter maak, en dan kan ons sommer hierdie hoofpijn goed drink, en dan gaan hy pijn weg, en God los ons probleme op. Deel van om ons te verlos van die bose, is dat hy ook ons probleme oplos vir ons. Ja, God help ons, hy is ons lifesaver. Kom ons kyk vandag, ons het 'n spesiale ateliergas, en sy naam is professor van der Klomp, en hy gaan ons bykie leer van die hulpverleningsproces. Mag jy dit ook geniet as God vir jou die oorwinning gee, en jou verlos van jou probleme vandag. God bless. Goeiedag daar, dames en heren. Ek is natuurlijk professor van der Klomp en ek het natuurlijk gestudeer aan die Universiteit van der Klomp waar ek natuurlijk Klomp en Klomp boeken doorgelees het, ne? Ja, wonderlijk. Geen klapjes, klapjes. Ja, prachtig, prachtig. En vandaag praat ons oor die hulpverleningsproces. Kom, sê een beetje saam met my, maas en paas, kinders, allemaal saam. Die hulpverleningsproces. Ja, baie, baie mooi, ja. En in hierdie proces is daar twee baie belangrike woordjes. As ek my hand soen toe gooi, dan sê ons allemaal, help, help. Ja, julle moet het mooi sê. Al die mamas vat die asempie. 1, 2, 3. Help, help. Ja, julle moet mooi sing soos pauwe. Geen en klap, prachtig, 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 ja. En as ek die handkie uitgooi, al die manne in hulle diep stemme sê dan, S-O-S. Kom, ons probeer het so'n bietjie manne. S-O-S. Prachtig, prachtig, ja. Om te begin, gaan ek natuurlijk by die begin begin, ja. Adam en Eva stap nog so deur die tuin van Eden, en die volgende oomblik verskyn die slang daar in die boom, ne? En hy steek sy tong so uit. Psst, eet van die vrugte. Psst, psst, vat net een hapie, dit is heerlik soet. Psst, psst, die bye is my getuie. En hoe langer hulle luister, hoe lekkerder klink dit, ne? En die volgende oomblik vat Eva een hapie. Daar is natuurlijk een woordkie wat hulle kon gebruik het om alles te verander. Want jy sien, toe sy die hapie vat, toe crash hulle. Joep, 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 joep. En die mens val in sonde. Maar as sy net die een ou woordkie kon gebruik, dames, is julle gereed, kom ons probeer. Help, help! Dan kon die Here haar gehelp het en die slang oorwin het. En toe, eeuwe later was daar een man gewees met die naam van Petrus. Wat was sy naam gewees? Petrus, ja. En Petrus is saam met al die ander disciples op die boekie, op een rove see. En die boekie gaan op, kiep, en af, kiep, en op, kiep, en af, kiep. En die storm is verskriklik groot, ne? Daar is een klomp, weerlig en alles. En nou Petrus raak so bekommerd. En hulle sien daar aan die oorkant is iemand wat op die water loop. Een klomp is bang, hulle sê, dat is een spook. Petrus sê, nee, ek weet wie daar die is, dis my verlosser. En hy sê, Here, as u wil, laat ek ook uitklim en op die water loop. En Petrus klim uit en hy begin te stap op die water. En dis wonderlik hoe hy so bo bly. Maar hy haal sy oog af van Jesus en sien die grote golwe. En daar begin hy sink nie, help, help, ek sink rond te swem.
julle, en hy skreeu uit SOS. Manne, kom ons sê dit. SOS. En die sterk hand van sy verlosser gaan gryp hom en trek hom op en stap weer veilig saam met hom tot in die bootjie. Jy weet, Petrus het die ene keer gesink, maar hy tweemaal gestap op die water, is dit nie wonderlik nie. En een klomp mense onthou nie dat hy gesink het. Wel, ons moet onthou, as jou verlosser saam met jou is, sal jy bo kan bly. Jesus vat hom terug in die boot en daar is hulle veilig aan die andere kant. Wat sê ons vir mekaar? As jy om hulp roep, het ons een levendige God wat jou kan help en wil help. So waarvoor staan help? Dit staan vir Here, ek los probeer. Kom ons sê een bietjie, Here, ek los probeer. En waarvoor staan SOS? Dit staan vir Send Our Savior. Manne, Send Our Savior. Dankie dat julle so mooi geluister het. Ons sal weer saam kuier. Doei! Ek nooi jou om vanavond saam met my te bid. Here, voordat ons u woord saam oopmaak en lees, wil ons eerst by u kom stil word. Ons wil eerst by die regte adres uitkom, Here, by u self. U ons Vader wat in die hemel is en tegelijk ook hier by ons nou op die aarde is. U wat ons verlosser Jesus Christus is en wat vir ons die ewige lewe kom gee het, wat vir ons ingetrek het in Godse koninkryk, deelgemaak het van die lewe in sy koninkryk. Ons ken U ook as die Heilige Gees wat in ons woon en wat vir ons help om in Jesus se spore te loop en vir ons elke dag nog vorm om die soort mense te word wat U nog van altyd af wou gehad het, ons moes wees. En so kom gee ons onsself ook vanavond weer in U hande, Here. Ons bid, Heilige Gees, dat U vir ons die woord sal oopmaak, sodat ons kan ontvang wat U wil gee. Lei vir ons vanavond ook in die waarheid van die woord. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Vrienden, ons lees die Ons Vader gebed, soos Jesus dit vir sy disippels geleer het, uit Matteus 6. Ons lees Matteus 6 van vers 9 af. Bekende woorde, u is welkom om dit saam met my te lees. So moet julle bid, Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Vriende, die Onse Vader gebed is een opsomming van dit wat Jesus self op aarde kom doen het. Die Onse Vader gebed is die story van Jesus se lewe. Dis soos 'n deur wat Jesus oopgemaak het vir sy volgelinge, waardeur hy vir ons innooi om te kom deelneem aan sy lewe. Soos ons die Onse Vader gebed bid, dan moet ons weet, Jesus het dit reeds gedoen. Jesus het alles reeds verhoor. Kom ons stap net weer vannacht deur die Onse Vader gebed om ons gedagtes bietjie te laat fokus. Die eerste bede is ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. En dit is precies wat Jesus kom doen het. Hy het die Vader na ons toe gebring. Hy het van ons kinders van die Vader gemaak. En hy gee vir ons die Vader se heilige naam in ons monde, sodat ons as sy kinders met hom kan praat as ons Abba Papa. In die tweede gebede van die Onse Vader leer Jesus ons om te bid, laat u koninkryk kom en laat u wil ook op die aarde geskied soos wat dit in die hemel gebeur. Wat doen Jesus? Dit is hy
wat die koninkryk van God op hierdie wereld laat aanbreek. Hy maak die koninkryk en die koningskap van God op hierdie wereld een werkelijkheid, en wat hy dan doen is, hy nooi ons in en hy trek ons in die koninkryk van God, om ook saam met hom te leef onder die koningskap van God. Jesus leer ons ook in die tweede bede bid, laat u wil ook op die aarde geskied, soos dit in die hemel geskied, soos hy self ook eenmaal mos in die tuin van Getsemane gebid het, Vader, nogtans nie my wil nie, maar u wil geskied. En dan leer Jesus ons ook, wat die Vader se wil is, en ons weet, hy sê, dit is liefde. Jesus leer ons verder bid, gee ons vandag ons dagelikse brood, en so leer ons hom ook ken, as die een wat regtig omgee vir mense in nood. Die een wat mense se nood raak sien, en raak hoor, en aandag gee aan mense, uitreik na mense. En as dit regtig brood is wat hulle nodig het, dan gee hy dit ook. Die story van die 10.000 mense wat hy kosse gee het, met 'n paar visies en broodjies wat hulle by 'n seentjie gekry het. En so ken ons hom vandag nog, hy is die een wat vir ons elke dag nog versorg, met genoeg kos en genoeg van wat ons nodig het vir elke dag. Jesus leer ons ook bid, vergeef ons ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En dit is ook precies wat Jesus vir ons kom gee het. Vergifnis vir sondaars. En dan leer hy ons natuurlik ook om mekaar te vergewe. En dan in die laaste bede waarby ons vanaand weer gaan stilstaan, is laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Ook precies wat Jesus gedoen het. Hy het die bose magte kom oorwin, en dan gee hy vir ons ook die genade en die krag om die bose goed in ons lewens te kan oorwin. So as ons kyk na die Onse Vader gebed, dan weet ons, Jesus het klaar hierdie gebed verhoor met dit wat hy op aarde gedoen het. Dis 'n reeds verhoorde gebed. En soos ons hierdie gebed nou bid, kry ons deel aan dit wat Jesus reeds klaar gedoen het. Soos Jesus met ander woorde sy disippels, sy volgelinge leer om te bid, is hy eintlik besig om hulle ook iets anders te leer. Hy leer hulle om hom te volg. Hy leer hulle om deel te neem aan sy lewe. En vir ons ook, Jesus leer ons om hom te volg, om deel te neem aan sy lewe. Soos ek gesê het, vanaand fokus ons op vers 13 in Matteus 6, Jy is welkom om dit saam met my ook te lees. Laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Die Nuwe Lewende Vertaling vertaal dit so, bewaar ons, sodat ons nie aan verleiding sal toegee nie, maar bevry ons van die greep van die bose. Uit die boodskap lees ons, help ons om nooit te swyg voor die versoekings nie, en pas ons op, wanneer die duivel ons wil verlei om verkeerde dinge te doen. Good News Bible, do not bring us to hard testing, but keep us safe from the evil one. Die ou vertaling, wat het meer letterlik vertaal, lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. As ons hierdie gebed lees, dan wil ons onmiddellik sê, maar God doen dit mos nie. Dis mos nie wat hy doen nie. Hy lei mos nie mense in versoeking in nie. Hy veroorsaak mos nie dat mense in versoeking kom nie. Ja, dis waar. Jakobus 1 vers 13 en 14 sê dit duidelik. Daar staan, iemand wat in versoeking kom moet nooit sê, ek word deur God versoek nie. Want God kan nie verlei word nie, en self verlei hy niemand nie. Maar een mens word verlei deur sy eie begeertes wat hom aanlok en saamsleep. Nou as dit waar is, hoekom moet ons dan nog bid? Lei ons nie in versoeking nie. Nee vriende, natuurlik is dit so dat God ons nie in versoeking inlei nie. Ons doen dit sommer self. Jakobus sê,
Dis maar net ons eie verkeerde begeertes wat ons in die versoekings inlei en verlei. En dan is daar natuurlijk ook donker bose magte in hierdie wereld aan die werk wat ons graag in versoekings wil inlei en mislei en verlei. So kom ons probeer verstaan wat hier aangaan in hierdie gebed. Kom ons gaan terug naar die ou taal waarin dit oorspronkelijk geskryf is, die Griekse taal. En in die Grieks word die woordjie wat ons met versoeking vertaal, is die woordjie peirasmos. En peirasmos beteken letterlijk een toets. Een toets soos een examen. Petrus verduidelik dit mooi in 1 Petrus 1 vers 6 en 7 en ons lees dit in die boodskap. Daar staan, dit kan gebeur dat daar in julle alledaagse lewe dinge gebeur wat nie vir julle lekker is nie en wat julle geloof op allerhande maniere toets. Moenie dat dit julle van struik bring nie. Kom ons neem goud as voorbeeld. Geld wat van goud gemaakt is, hou natuurlijk nie vir altyd nie. Toch doen mense moeite om dit in een baie warm vuur te sit, om so al die vuiligheid wat in die goud vastzit weg te smelt. So is dit met die geloof ook. Dit moet getoets en suiwer gemaakt word. En dan ook die nieuwe lewende vertaling, wat het so vertaal, die doel met die beproevings is, om die echtheid van julle geloof duidelijk te laat word. Julle geloof word getoets, soos goud met vuur getoets en daardoor gesuiwer word. Een ding moet ons weet, en dit is dat versoekings en beproevings sal altyd daar wees. Die vraag is, hoe hanteer ons dit? Jesus leer ons om dit te hanteer deur te bid. Ons bid, lei ons nie in versoeking. Eindelijk bid ons, Here help ons, om nie in die toetse van versoekings te dop nie. Help ons om nie hierdie toetse te dop nie. Help ons om nie te breek en te swig onder die gewig van versoekings en beproevings nie. Help ons om nie onder die toetse en die beproevings van hierdie lewe te sondig nie. Hou ons styf vas. Petrus sê, versoekings en beproevings is soos vuur. Dit kan gevaarlik wees, maar dit kan ook wonderlik wees. Vuur kan ons vernietig, maar dit kan ook suiwer. Soos goud in vuur gesuiwer word. Soos vuur die goudserts smelt en al die onsuiverhede wegbrand, om die gesmelte goud suiwer aan die kant te laat uitkom. Maar dieselfde vuur kan ook verbrand en vernietig. As jy nou een stuk hout in daardie vuur gooi, dan bly daar baie vinnig net 'n klompie assies oor. Wat ons bid is dit, Here, help ons om in die vuur van versoeking goud te wees en nie hout nie. Nie hout nie, maar goud. Jy sien, ons weet mos, God se koninkryk is hier. Jesus is koning en hy regeer met die mag van sy opofferende liefde. Dit is 'n feit. Maar daar is ongelukkig ook ander bose magte, donker magte in hierdie wêreld aan die werk. Dit is ook 'n feit. Dieselfde Petrus wat praat van die gesuiwerde goud van ons geloof, praat ook van die donker kant van die lewe, as hy sê die bose mag is soos 'n brullende leeu wat op ons spoor is om ons te verslind. Maar ons weet ook 'n ander ding. Hierdie bose brullende leeu se brille is eintlik maar net 'n doodsroggel, né? Want Jesus het die swaard van die kruis dwars deur sy hart gesteek. Maar versoekings is daar en dit sal altyd daar wees. God laat dit toe. Kom ons verstaan en hoor net mooi, God veroorsaak dit nooit nie. Ons veroorsaak het sommer self met ons eie verkeerde begeertes. En natuurlik is daar bose magte in hierdie wêreld aan die werk, wat ook versoekings op ons pad bring. God laat dit toe.
maar samen die realiteit van versoekings gee God vir sy kinders die vermoë en die kracht om te kan oorwin. Dit is die belofte van 1 Korintiërs 10 vers 13, waar daar die volgende staan. Geen versoeking wat meer is as wat een mens kan weerstaan, het julle oorval nie. God is getrouw. Hy sal nie toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. As die versoeking kom, sal hy ook die uitkomst gee, sodat julle dit kan weerstaan. Jy sien, die donker bose magte in die wêreld wil versoekings gebruik om ons te breek. God gebruik dit om ons te bou. Die bose wil versoekings gebruik om ons geloof te verswak en te vernietig. God gebruik dit om ons geloof sterker te maak en suiwerder te maak. Maar waaroor praat ons nou eintlik as ons praat van versoekings? Wat is dit nou? Nou dit kan baie, baie goed wees. Dit is daardie goed wat vir jou in sonde kan laat verval as jy dit toelaat. Dit begin gewoonlik, sê Jakobus, by verkeerde gedagtes en begeertes. Byvoorbeeld, ons kyk na 'n paar voorbeelde. Ek sit nou en dink dat ek graag meer geld wil maak. Nou dink ek skelm planne uit om ander mense in te loop, sodat ek meer geld uit hulle kan maak. As jy nou daai gedagtes en daai begeertes in jou kop gaan begin uitvoer, as jy jou planne, jou bose planne gaan begin uitvoer, wat gebeur dan? Dan verval jy in sonde. Verkeerde begeertes en gedagtes kan ook op baie ander maniere en baie ander vorms aanneem in ons lewe. En ons weet van verkeerde begeertes en gedagtes wat verhoudings en huwelike en mense se lewens opmors. Gaan dink maar self 'n bietjie verder daaroor. Nog 'n versoeking is die chaos waarin ons in hierdie tyd leef. Hierdie tyd van chaos is 'n tyd van groot versoeking om hoop en geloof te verloor. Die versoeking is daar elke dag om in hierdie tyd ons vertroue in God te verloor. Jy sal weet hoe dit ook dalk met jou is. In hierdie tyd het ons ook die versoeking dat ons kan begin dink, as ons begin swaar kry, elkeen vir homself en die duivel vir die res. Dit is 'n versoeking. Maar weet jy, versoekings kom partykeer ook saam met goeie dinge. Jy kry partykeer mense wat baie liefdevol en baie nice is met ander mense. Nie omdat hulle regtig omgee nie, maar omdat hulle iets uit daardie mense wil uitkry. Dis miskien hoekom ryk mense baie vriende het, né? Daardie kamptige liefie-liefie houding van party mense is eintlik maar net om ander mense te manipuleer. En dit is sonde. Weet jy, selfs godsdienst kan 'n versoeking wees. As jy dit net beoefen om raak gesien te word, of om ander mense te beïndruk, of om erkenning te kry. Of as jou godsdienst vir jou 'n manier raak om uit God uit te kry wat jy uit hom wil uitkry, om God se arm te draai, dan is dit ook sonde. Daar's ander dinge wat nou meer vanselfsprekend versoekings is, soos alkohol en middels, dwelms, dobbel, piramideskemas. Daar's baie sulke goed wat jy sommer, as jy hom so kyk, dan sien jy die rooi ligte flikker en dan weet jy, hierdie is 'n versoeking waarvoor ek moet oppas. Maar daar's ook baie ander goeders wat nie op die oog af gevaarlik lyk nie, wat baie onskuldig voorkom, maar wat jou later byt. Want die ding met die bose mag, is dat hy soos 'n wolf is in skaapsklere. Hy kom aantreklik en onskuldig voor in die begin. Maar agter daardie vriendelike masker skuil 'n draak,
een monster wat jou sal opvreet as jy kans, as jy vir dit kans gee. 1 Petrus 1 vers 1 Petrus 5 vers 8 en 9 sê: "Wees nugter. Wees wakker. Julle vyand die duivel loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Bly standvastig in die geloof en staan hom te." Maar ons het mos nou al klaar gesê dat hierdie bose leeu se brul is eintlik maar net 'n doodsroggel, né? Jesus het hom klaar oorwin. Maar ons moet maar wegbly van hom af. Ons moet maar draaie loop om hierdie gewonde leeu. Want vriende, 'n gewonde leeu is lankal nog nie 'n dooie leeu nie. En 'n gewonde dier is dubbel so gevaarlik. So as ons bid, laat ons nie in versoeking kom nie, of beter, as ons bid, laat ons tog nie soog en breek onder die krag en die mag van versoekings nie, dan moet ons self ook ons eie gebed verhoor. God sal ons beslis die krag gee om versoekings te kan weerstaan, maar ons moet dit self ook vermy. Ons moet nie oop oë in die leeu se bek inloop nie. Die tweede deel van hierdie laaste bede is: verlos ons van die bose. God het sy wêreld goed geskep. Die bose verdien geen plek in God se goeie wêreld. God het mense goed geskep. En die bose verdien geen staanplek in mense se lewens nie. Daarom is die heel beste ding wat ons kan doen met die bose magte, is om dit te ignoreer. Ignoreer dit dood. Jy sien, vriende, die oomblik as jy, as ons behep raak met die bose, as ons dit name begin gee en allerhande dinge toeskryf aan een of ander demoniese magte, dan wat doen ons? Ons gee staanplek vir die bose in God se goeie wêreld. As ons nou byvoorbeeld sou sê 'n sekere siekte is toe te skryf aan demone, dan gee ons aan die bose erkenning en eer wat dit nie toekom nie. Die bose geniet dit verskriklik baie as mense op hom fokus en met hom in 'n geveg of in 'n gesprek wil betrokke raak. Hy geniet dit, want dan is hy elke keer die wenner. Mense kan nie die bose oorwin nie. Net Jesus kan. En hy het dit klaar gedoen. Al wat ons met die bose in hierdie wêreld kan doen, is om by Jesus te skuil. Net by Jesus is ons veilig. Baie veilig. Maar as ons nou nie glo dat Jesus genoeg gedoen het om die bose te oorwin nie, en as ons self ook nou met die duivel wil swaarde kruis, kan ek jou beloof, hy glimlag breed. En as die ou duivel 'n Amerikaner is, dan sou hy gesê: "Bring it on, baby. Bring it on." Moenie aan die bose aandag gee nie. Ignoreer dit en bly by Jesus. As daar 'n groot storm op die see is, sê hulle, dan vaar die groot skepe uit diep see toe waar die water en die golwe blykbaar meer hanteerbaar is. Agter so 'n groot skip is daar 'n vaarwater. Vaarwater is 'n streep kalmer water agter die skip waar die golwe hulle uitgewoed het teen die ou groot skip en waar hulle so bietjie mak gemaak is. Nou as jy 'n kleiner bootjie is in die diep see, dan wil jy in hierdie ou grootte se vaarwater wees waar dit kalmer is. Moenie die stormsee op jou eie probeer aanvat. Bly in die storms van die lewe, onder versoekings en beproewings, maar net in Jesus se vaarwater. Daar waar die water stiller is van vergifnis en genade en liefde, daar is ons veilig. So wanneer ons dan bid, verlos ons van die bose, dan bid ons: laat die bose donker magte tog nie vat plek kry en beheer kry oor my lewe nie. Hou my vas in die vaarwater van Jesus.
Maar dan moet ons mos self ook saamwerk aan die verhoring van ons gebed, né? Ons moet draaien loop om die brullende leeuw en nie in sy bek inloop nie. En ons moet bly in Jesus se vaarwater, na by hom, daar waar ons veilig is, in sy spore. Ons gaan nou saam bid en ek gaan vir u weer 'n paar temas gee. Ek maak 'n paar voorstelle wat jy kan gebruik soos jy wil. Dit is op die skerm en ek lees dit saam met julle deel. Is daar op die oomblik versoekings waaraan jy blootgestel is? Noem dit eerlik voor die Here. Ervaar jy dalk dat bose magte besig is om jou aan te val? Bring dit na Jesus toe. Bid vir God se goeie wêreld waarin bose magte dikwels staanplek gegee word deur mense. Bid dat God se goeie koninkryk alle bose magte sal verdryf. Bid vir mense van wie jy miskien weet wat besig is om te breek onder die druk van beproewings en versoekings. Vra dat hulle oorwinnende krag van God sal ontvang. Kom ons gebruik hierdie tydjie vir gebed. Daar's sagte musiek in die agtergrond en kom ons bid gerus saam. Amen. Ek hoop jy het sommer lekker saam gebid. As ek nou vir jou in die rede geval het en jy nog nie klaar gebid is nie, is ek jammer. Sit gerus jou gebede voort nadat ons vanaand afgesluit het. Ons sluit vir oulaas hierdie Pinksterreeks af met ons gesamentlike gebed wat ons sing, die Onse Vader gebed. Kom ons sing dit lekker saam. Tot ziens. Ons Vader wat woon in